Goeiedag en welkom by ons laaste boodskap vir die Pinksterreeks vir 2020. Kom ons raak eers stil voor die Here. Gees van God wat in ons woon, breek die woord vir ons. Gees van God wat in ons woon, kom en heilig ons. Troos ons, sterk ons, leer ons, lei ons. Gees van God kom heilig ons. Breek die woord vir ons. Gees van God wat lewend maak, vul ons meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm ons tot u eer. Troos ons, sterk ons, leer ons, lei ons. Gees van God, vul ons almeer. Vorm ons tot u eer. Amen. Ons lees vandag die sewende brief Openbaring 3 vers 14 tot 22. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie. Hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle in die koudes nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. Maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê ons is ryk, skatryk en ons het niks meer nodig hê. En julle weet net dat julle ellendig en beklanswaardig is, nie. arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat deur vuur gelouter is sodat jy ry kan word en koop wit kleure sodat jy jy kan aantrek en jy skande, jy naaktheid nie gesien word nie en koop oogsalf om aan jou oë te smeer sodat jy kan sien ek bestraf intog elkeen wat ek liefhet laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle kyk ek staan by die deur en ek klop As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal saam met my op my troon sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Goed, ons kyk vanaand na Johannes se brief aan die gemeente in Laodicea. Nou die stad Laodicea was so 70 km suidoos van Filadelfia geleë en was 'n florerende handelsstad. Was nie so 'n verskriklike groot stad en wat was baie ryk. Waarskynlik die rykste van al die sewe distede waarvan ons lees. Die stad het egter groot probleme met water gehad. Daar was nie goeie waterbronne nie en hulle was afhanklik van 'n bron wat sowat 10 km buite die stad geleë was. Dit was egter 'n warmwaterbron en dit was die probleem dat die in die tyd as die water in die stad aangekom het, was dit nie warm nie, maar lou. Goed, wat weet ons van die gemeente? Uit Kolossense 4:12 tot 13. Ly ons af dat die gemeente waarskynlik deur Epafras gestig is en dat heilig gereeld ee, dat hulle as gemeente gereeld in die huis van 'n vroue lidmaat Nimpha bymekaar gekom het. Dit wil lyk like of baie van die lidmate gedeel het in die rykdom van die stad en kon koop net wat hulle wou hê. Dit wil ook lyk like of daar nie jy's vervolging of diskriminasie teen die Christene was nie. Die lidmate het goed ingepas in die stad en het 'n gemaklike lewe gelei. Wat nie altyd so goed is vir ons geloof en toewyding nie. Van al die gemeentes was hierdie een waarskynlik die verste van kurs af. Een hulle het dit glad nie besef nie. Die eerste klag teen die gemeente is die velste met 'n duidelike verwysing na die stad se waterprobleem. Sê die Here vir die gemeente dat hulle ook lou geword het. Nou niemand het daarvan gehou om lou water te drink nie. Dit kon jou naarmak. Een van die kommentaars sê dat die uitspoeg eintlik vertaal moet word met Julle maak my siek. Nou dis 'n krasvergelyking. Maar dit was hoe die Here gevoel het waar oor waar die gemeente was. Louheid het hier gestaan vir middelmatigheid, halfhartigheid, besluiteloosheid. 'n Gebrek aan oorgawe en toewyding. Die gemeente het gehuiwer tussen hierdie twee paie en kon nie besluit wat hulle wou kies nie en wie hulle wou wees nie. Beël en uit legger waarna ons al verwys het en wat openbaring sterk misionaal lees meen dat die vergelyking met die louwater hier beteken dat die gemeente vir niks goeds gebruik kom word het met warm of koue water kan jy nog iets doen maar louwater is nutteloos goed vir niks kan maar net weggegooi word die vergelyking vertel egter nog 'n storie Lou water was min of meer kamertemperatuur. As water blootgestel word aan die omgewing, neem dit mos na nou oor 'n tyd die temperatuur van die omgewing aan. En dit is wat die Here vir die gemeente wil sê. Julle het julle identiteit verloor en aangepas by die stad. Die stad het nie soos die gemeente geword het. Die gemeente het soos die stad geword. Maar die gemeente se louheid was nie al probleem. Dit is duidelik in vers 17 dat hulle ook hulle situasie totaal verkeerd gelees het. Hulle was vol selfvertroue en het goed gevoel oor hulle self. Die heel ergste fout van die gemeente, dit wat die Here dienaars was om te sien, was dat hulle gedink het ons het niks meer nodig nie. Ons hoor hier amper iets van die gekheid van die reg dwaas wat as hy skuur vol as dink hy het nou selfs nie eens meer vir God nodig. Het. Die Here se respons hierop is reg uit in hart en dit vlek die lewe van die trotse gemeenskap tot op die been oop. Hulle is nie so ryk en wonderlik as wat hulle dink nie. Inteendeel, hulle is ellendig. Hulle is beklaanswaardig, arm, blind en naak. Hulle het hulle geloof so goed as prysgegee en verruil vir goed wat blink as en mooi lyk, maar eintlik waardeloos is. Dis of die Here dit ek kan verstaan nie, as wie Here sy kop skud te gril daarvoor. Maar dan voeg Johannes 'n merkwaardige sinnetjie by. In vers 19 lees ons dat die Here sê: "Ek bestraf en tig elkeen wat ek liefhet." Dis eintlik ongelooflik dat die Here hierdie woorde sê vir die slegste van die sewe gemeentes. Maar dis presies wat die evangelie is. Die Here het nie net die goeie gemeente van Filadelfia lief nie, maar het ook hierdie dwaase, hierdie onbekeerde gemeente en laudicia lief. Hy sê dit nie om hulle te verdoem nie, maar om hulle terug te bring op die goeie pad. Die woord wat met tug vertaal word, is die woord paideia wat leer of opvoed of formasie beteken. Soms gee die Here vir ons 'n tydjie oor aan ons slegte besluite in die hoop dat ons iets sal leer. Dit soms die medisyne wat die kerk nodig het om weer ons roeping met nuwe oortuiging, dankbaarheid en drif op te neem. Die laaste vermaning in die brief is baie verrassend. Jesus teken 'n prentjie vir die gemeente waar hy self nie deel van die gemeente is nie, maar buite die gemeente by 'n deur staan en klop. Nou die deur in die brief van die Lodiësia, 'n ander deur as die een waarvan ons in die vorige brief gelees het. Die deur van Philadelphia wat die deur tussen die kerk en die wêreld. Maar hierdie deur hier in Laodicea is die deur tussen die kerk en God. Nou dis 'n vreemde prentjie die. Want Jesus is nie in die vertrekbarese gemeente by mekaar as het. Hy staan buite voor 'n toe deur. Dan wil mense amper vra, "Hoekom is dit mondelik? Is Christus dan nie altyd by ons nie?" Ek dink hierdie prentjie wil ons laat verstaan dat ons soms goed doen, soms goed beplan, selfs goed dink waarmee ons eintlik in effek vir Jesus wegstuur van ons af. Waarmee ons dit vir die Here so ongemaklik maak. Om so te leerstel, om so seermaak dat hy nie meer in ons geselskap dit kan hou nie. En hier kom Johannes by die eintlike probleem van die gemeente. Julle is lou warm. Julle bedrieg julle self omdat jy Jesus iewers langs die pad verloor het. Dis jy eintlik 'n moontlikheid. As jy gele dinge wil regmaak, sal jy hier moet begin. 'n Ou Engelse prediker, Campbell Morgan, het dit goed verstaan toe hy geskryf het: "The only cure for lukewarmness is the readmission of the excluded Christ." Dis so belangrik om die punt goed te hoor. Ons gaan nie louheid afskud Die opstande te buit en harder probeer om te probeer om warm te wees. Ons gaan ook hier van onsself bedrog ontslaa raak deur vir onsself te sê dat ons dit meer moet doen nie. By die hierdie probleme is dieper gewortel as wat ons besef. Die waarheid is dat net Christus ons hierby kan help. Daarom is die regte plek om te begin om Jesus se klop aan die deur en veral sy stem te hoor deur die deur oop te maak en hom in te nooi. Dalk weer in te nooi of dalk vir die eerste keer regtig in te nooi. Die Here sê dit vir die gemeente, maar hy sê dit ook vir individue in die gemeente. Ook individue in ons gemeente. Dis verrassend dat Eugene Pieters se meen dat die laaste gemeente, hierdie Laodicea gemeente, moes leer om God te aanbid en te eer. Mense is verbaas omdat jy in jou eerste kyk na die brief nie veel oor erediens en liturgie hier raak sien nie. Maar as jy nou dieper lees, sien jy die helder verwysing na die nagmaal hier aan die einde van die brief, waar die Here sê, "Ek wil inkom en met julle maaltyd hou." Die brief begin ook met 'n verwysing wat na Jesus as die Amen van die kerk verwys ook 'n term wat gewoonlik in die erediens gebruik is. Pietersen verduidelik sy stelling na twee kante. Hy sê die gemeente moes nie net leer om die Here in die erediens met hulle monde te aanbid nie. Hulle moes ook leer om die Here te eer met die dinge wat hulle besit het. Hulle het dit nie gedoen nie. Skynbaar het hulle gedink dat dit wat hulle het net aan hulle self behoort. Hulle moes leer dat ons en wat ons het en ontvang het nie aan ons behoort nie maar in die diens staan van die Here in sy koninkryk. Pietersen is natelik reg. As die gemeente van Laodicea uit die greep van luiheid wou kom, bruikbaar wou wees en hulle missionale roeping wou opneem, sou dit daarbey moes begin dat hulle meer tyd in die kenwordigheid van Christus spandeer. Hulle sou sy roepste moes hoor en hom moes innooi. Hulle sou sy uitnodiging om saam aan die tafel te kom sit moes aanvaar en hulle sou tyd moes neem om na hom te kyk en na hom te luister. Dan sou hulle sy heerlikheid weer begin sien. Wie werklik is? Die ware en die geloofwaardige getuie van God en van God se liefde. Die een wat besig is om 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te skep. Die een wat vir ons wit klere kan gee. Die een wat baie meer goud en silwer as die banke van Laodicea het die een wat ons oë kan oopmaak om onsself, die wêreld en God beter te kan sien. Die groot amen. Die een wat op die troon sit en die een wat ter gelyktyd besig is om tussen die kandelaare te wandel. As ons hom helder sien, sal ons louheid verdwyn. En dan sal ons in ons gemeente onsself met vreugde kan gee vir ons missionale taak, vir ons getuienis na buite dan sal ons tot eer van God lewe. Amen. Here God, maak ons oë asseblief oop. Maak dit oop dat ons vir U, Here Jesus, kan raak sien dat ons U weer in ons lewens kan innooi dat U weer die prominente en die belangrike plek in ons lewe kan vervul. Ek smeek U, Here, beskerm ons teen halfhartigheid. Maak ons toegewy aan U. Gefokus op U sodat U naam deur elkeen van ons se lewens individueel en as 'n gemeente verheerlik kan word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.